Geen speaker hier, niet onze studie recht ergens op een praten. Goedemorgen, broeders en zusters. Ons is Here dankbaar dat ons allemaal vanochtend hier bij elkaar mag wees. En ook een bijzondere geleentheid wat ons vandaag mag beleef met die belijdenisaflegging van twee jong broeders en een zuster, zuster Lisa van der Walt, broeder Christo Venter en broeder Hendro Uysel. Mag die Here julle ook zien en julle voornemen. Ons verwelkom ook al die familie wat saam en vrienden wat saam met julle hierso is, mag hier eredienst ook saam met julle gees vervulde dag wees. Die afkondigings, die offergaves vir die blou, in die blou sakje is vir ons barmhartigheidsdienst. Dit is vir die diakonale kas en die silver sakje is die emeritaatsversorgingstrust, waardoor ons as kerke ook saam bydra tot die versorging van ons afgetrede emeritus predikante. Ons is Here dankbaar vir verslapte inperkingsregulasies. Alle eer aan hom eerste, sodat ons weer hier by mekaar mag kom in groter getalle. En mag die Here ons elkeen ook bewaar nog in hierdie tyd, veral wanneer ons hier saam in die erediens mag wees op, in sy opdrag. Dan is daar tee en koffie na die erediens saam met verversings, sodat ons ook saam met ons belydenisklas van verlede jaar hierdie besondere geleentheid mag vier. In lief en leed bid ons nog saam met sister Elsa Bronkhorst wat in die hospitaal is weens haar hart. Sy is toch in die intensieve eenheid en hulle sukkel met vog op die longe. En ons ook dankbaar dat sister Bertie Tenissen ontslaan is uit die hospitaal uit en sy sterk thuis aan. Dan ter approbatie voorgehou as ouderling, broeder Frans Gericke. Die approbatie tydperk sal DV vir die volgende drie sondae afgekondig word. Indien daar geen wettiglike bezwaar teen die bevestiging van broeder Frans as ouderling inkom nie, dan sal hy ook in sy aan bevestig word. Die datum sal later bekend gemaak word. Na die woord in die seëngroet gaan ons saam sing uit Psalm 100. En ons gaan in vandagse prediking fokus op die koninkryk van God. Die tweede bede, laat die koninkryk kom. Nou in die Oud Testament was die koninkryk van God vergestald in die Israel, die volk Israel. En die ontmoeting tussen koninkryk en volk het plaasgevind in die tempel. En die volk het hierdie psalm gesing in die tyd van die Oud Testament wanneer hulle opgetrek het na die tempel toe, ook om die Here te gaan ontmoet by 'n lofoffer. En ons sing het hier so gaan deur sy poorte in met lofsang in sy tempelhof. Kom in sy huis o bondsvolk, die verbondsvolk van die Here. Kom in sy huis o bondsvolk saam, verhef sy lof en prys sy naam. Psalm 100 vers 1 tot 4, na die woord in die seëngroet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak, hy laat vaar nooit die werke van sy hande nie, maar hy bly getrou tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van onze Here Jesus Christus, genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die sewe geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getrouwe getuie, die eersgeborene uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde. Amen. Yeah.
Ek glo in een God, die almagtige Vader, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo in Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die geheiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, en die ewige lewe. Amen. Ons gaan saam luister na die wet van die Here, daarna gaan ons saam sing uit skrifberuiming 7-2, of skrifberuiming 69, soos wat het in die ou numering opgeteken staan. Die Gees en die bruid roep, laat die koninkryk kom. Ons het nou gehoor in die Oud Testament, het die koninkryk van God sigbaar geword in die volk Israel. In die Nuwe Testament het het echter weier geword, en word die koninkryk van God sigbaar in die kerk van Christus, oor die wereld heen. Die Here van Here, koningskind van Ere, kom in krag met mag. Ek die ster van sterre, skitterblink van verre, einde van die nacht, en die Gees en die bruid roep uit, ons is die bruid. Jesus Here, kom in Ere, kom toch gauw, o Here. Dit is die beruiming van Openbaring 22, etlike verse daarin. Skrifberuiming 7-2 of 69 vers 1 en 2, nadat ons naar die wet van Here geluister het. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egypte land in die slavehuis uitgeleid het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneerde beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou vir hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die sewende dag te gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land, wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, sy dienskneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enigiets wat van jou naaste is nie.
Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. U is een enige, ewige, levende wese. En ons glo in U met ons hele hart. Heerlik bely ons en vryheid getuig ons. U is vir ewig ons God en ons Here. Nie deur onsself nie. Nie deur ons eie besluit nie, maar deur die besluit wat U lank tevore gemaak het, nog voor die grondlegging van hierdie skepping. U het ons toe al bestem om U kinders te wees. En so rig en bestuur U alles in hierdie skepping, sodat ons deur die werk van die Gees kan getuig ons glo. En in besonder vanoggend saam met drie jong mense wat ook gelei is deur die Gees om hierdie selfde getuienis deur die werk vanuit hulle self te kan bekend maak. Ons mag beleef hoe U, o Here, ons wil buig. U verwyder die sondige hart en U gee aan ons 'n gelowige hart. U gee aan ons 'n tong om te kan bely. U maak U woord aan ons bekend sodat ons U kan ken. Ons bid, Here, vir hierdie drie jong mense. Gee dat hulle elke dag deur die werk van die Gees in kennis mag groei deur die verkondiging van die woord. En dat hulle self die woord sal lees en sal bestudeer, sodat hulle elke dag al hoe meer gelykvormig mag word na die beeld van U Seun, Jesus Christus. En so ek met elkeen van ons, Here, vir ons wat nog in katekisasie op pad is na hierdie oomblik toe, en vir ons wat het al 'n geruime tyd, sommige jare terug al reeds gedoen het, laat hierdie belydenis lewend binne ons brand, en dat ons ook verder sal groei, verder sal leer en studeer. Ons bid daarom vir al ons verbondskinders in hierdie gemeente, U seën ons, gee dat hulle en hulle ouers saam mag groei as huisgesin, om U naam te eer. En so dan elkeen van ons wat ook belydenis afgelê het, gee dat ons in ons huise U naam sal dien en sal verhoog. Ons dank U ook in besonder, Here, vir verslapte inperkingsregulasies, dat ons ook nou meer hier by mekaar mag wees. En ons weet, Here, dat die realiteit van hierdie pes nog ons steeds in die gesig staar. Maar Here, gee dat ons nie ons lewe met vrees sal inkleer nie, maar met ontsag vir U. En dat ons ook nie onverantwoordelik sal wees nie, maar dat ons sal wandel volgens U wet en hoe U U wet in U woord aan ons openbaar. Want dit is U wil dat ons hier moet wees. U het hierdie dag afgesonder as 'n rusdag vir U, 'n dag waarop ons U dien en eer. Dit is nie ons dag nie, U het 'n vaste afspraak met ons twee keer. Bewaar ons vir hierdie kiem. Bewaar ons wanneer ons nou hier by mekaar is. En gee, Here, dat U opregte begeerte elke dag al hoe meer sal in ons groei om in ons volheid hier by mekaar te kan wees. Stil ons verlange, Here. Ons verlang daarna om saam nagmaal te gebruik. Ons verlang daarna om die volle gemeenskap van die gelowiges te kan belewe. Gee dat dit op U tyd en op U manier sal gebeur. En dat ons nie sal druk en draai aan U woord nie, maar dat U woord vir ons 'n lig sal wees. En as U ons tydens hierdie weerhouding wil beproef, gee dat hierdie beproeving ook tot U eer sal wees en tot die groeiende verlange na U woord. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Ons gaan onsself voorberei vir die prediking deur saam te sing uit Psalm 43.
In Psalm 43 krijgt ons een koninkrijkselement ook. Die gelovige se verlangen naar die koninkrijk van God, naar die regering van God, om in die teenwoordigheid van God te leef. En het is een bijzondere gebed. Sent Heer, stuur Heere uit die hemelse geweste. Het andere woorde, stuur hemel, stuur uit die hemel, ons Vader wat in die hemel is, u lig en u waarheid neer op mij. Laat die mij bring na Sion's veste, want daar is mij die allerbeste. Sion, plek van die tempel, die teenwoordigheid van die Heere, waar ek die woning ingelei, hier kom die koninkrijkselement ook naar voren, wat ons gaan bespreek tijdens die prediking, waar ek die woning ingelei, my in die diens verblij. Psalm 43 vers 3 tot 5, daarna gaan ons voort met die verkondiging van die woord. Gaan saam lees uit die boek Romeine. Romeine 8 van vers 18 tot 30. Besonder kom ons fokus uit die Heidelbergse Katechismus Sondag 48. Romeine 8 vanaf vers 18, want ek reken dat die leiding van die teenwoordige tijd nie opweeg teen die heerlijkheid wat in ons geopenbaar sal word nie, want die skepping wacht met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God, want die skepping is aan die nietigheid onderworpen, nie gewillig nie, maar terwille van hom wat dit onderwerp het, en die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij van die vergankelijkheid tot die vrijheid van die heerlijkheid van die kinders van God. Wat ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. En nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die gees het, ons sug ook in onszelf in afwachting van die aanneming tot die kinders, namelijk die verlossing van die lichaam. Want ons is gered in hoop, maar die hoop wat gesien word is geen hoop nie, want wat iemand sien, waarom hoop hy dit nog? Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wacht ons daarop met volharding.
En net so kom ook die Gees ons swakhede te help, want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Hy wat die harte deursoek, weet wat die bedoeling van die Gees is, omdat hy ooreenkomstig die wil van God vir die heiliges intree. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer om gelijkvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat is die tweede bede? Laat u koninkryk kom. Dit is, regeer ons so deur u woord, dat ons ons langer hoe meer aan u onderwerp. Bewaar die kerk en laat het groei, vernietig die werke van die duivel, elke mag wat teen u opstaan, en alle kwaadwillige planne wat teen die heilige woord bedink word, totdat die volkomenheid van die ryk kom, waarin u alles en almal sal wees. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, vandag mag ons ervaar hoe drie jong mense hulle geloof voor ons Hemelse Vader bely. En ons allemaal bely saam met hulle vandag. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van Hemel en Aarde. Een besondere geleentheid is dit nie. Maar ook een geleentheid wat ons weer aan die dink sit. Waarin is die kerk van Christus op pad in hierdie moderne tyd? Ons as kerk, saam met die ware kerk, oor die wereld heen, worstel met die realiteit. Hier is nie meer jong mense in die kerk nie. Die eerste jong mense verlaat die kerk na belydenis, of is hy eindelijk betrokke in hulle kerklike roeping nie. Dit is so goed soos 'n maatskappy wie sy werksmaag net al hoe ouer en ouer word. Daar is geen jong mense om die ervaring op te doen, sodat hulle kan oorvat by die geslag voor hulle nie. Is daar nog 'n toekoms vir die kerk? Veral vir kerkwees, soos wat ons dit ken. Kerkwees voor hierdie hele pandemie. Of moet ons as kerk begin om eindelijk nou maar saam in die wereld te groei? So probeer ons as mense tussen skrif en wereld die kerk balanseer. Ons wil nie ter wereld wees nie, maar ons wil ook nie te kerklik wees nie. Ons laat staan so bykie die prediking. Het is in elk geval moeilik vir mense, vooral jong mense, om te volg wat hier aangaan. Ons maak het meer opwindend, ons kleer die erediens in, meer interaksie van die gemeente af. Het begin edel. Dit klink goed. Maar sodoende sien ons hoe begin die prediking verval, prediking wat mense tot inkeer roep, skryf die apostel Paulus. Dit gaan meer oor die ervaring as oor die gesonde leer. En ons voel dit in ons wonder dalk by onsself, die toekoms van die kerk, soos wat ons het nou ervaar, is dit nie dalk verlore nie. Dit moet ons bekommerd maak, liefdes. Maar in al hierdie dinge, in hierdie hele waarboel van emosie en gedagtes, kom leer Christus aan ons die tweede bede. Laat u koninkryk kom. Dit is 'n besondere deel van die Onse Vader. Hierdie gebed fokus op twee sake. Hierdie gebed fokus op die kerk en dit fokus op die wêreld, die skepping wat deel is van die koninkryk van God. Aangesien die kerk van Christus die eerste lig van die Vader se koninkryk is, wat nou in hierdie wêreld moet deurskyn. Geliefdes, ek verkondig aan julle die gelowige se gebed vir die spoedige koms van Christus se koninkryk. Hierdie gebed is dringend. Ons as kerk weet, maak u koninkryk in hierdie wêreld bekend. Maar hierdie gebed is ook vertroostend. Laat die koninkryk vir die kerk finaal aanbreek.
Nou, Paulus is bezig in Romeine 8 om die reeds en die nog niet van Godse koninkryk te verduidelik. Met andere woorden, wat beleef ons nou reeds op hierdie oomblik van Godse koninkryk? En wat gaan ons nog beleef van sy koninkryk? Wat wacht nog voor ons in die komst van Godse koninkryk? En is natuurlijk voor ons een belangrijke zaak, want in die verstaan van hierdie twee aspekte van Godse koninkryk, hier reeds en hier nog nie, word die toekomst van Godse kerk, ons als gelowiges, in perspectief geplaas. Anders gestel, ons moet eerst die koninkryk van God verstaan, zodat ons kan weet waarin ons als kerk op pad is. God is van eeuwigheid af koning oor alles, dit weet ons. Hy heers oor sy skepping van die skeppingsoomblik af. Toe hy geskaap het, het sy koninkryk die eerste keer aangebreek. Maar vanweer die sondeval, het die mense verkeerde, een verwronge idee oor die beeld van Godse koninkryk. Satan het tussen die koninkryk van God en die mens kom staan en ons verhoed, om dit te kan ervaar, om die koninkryk van God te kan sien. As de ware daar grensmuur tussen die mens en die koninkryk van God ontstaan. Die voorhangsel van die tempel is een besondere uitbeelding van hierdie grensmuur tussen ons en die koninkryk van God. Die koninkryk word eers meer herken nie. Met die sondeval skeer die mens homself uit die koninkryk van God uit. En is natuurlijk vir hierdie rede hoekom Christus gekom het, sodat ons weer die koninkryk van God kan ervaar. Soos waar het sentraal in die hele skrif staan, het Christus tot die mense redding verskyn. Met Christus se kruisdood skeer die voorhangsel van die tempel middeldeur. Die mens was nie meer geskei van die koninkryk van God nie, maar het weer actief deel geword in Godse koninkryk. Christus het die wederregtelike heerskappy van die Satan, wat die mens afgesonder het uit Godse koninkryk uit verpletter. Ons as gelowiges kan weer die koninkryk van God sien, en ons kan het erken. Christus is dus die gekome koninkryk van God, met hom in die koninkryk aangebreek, en hy meld het self so in Markus 1 vers 15, Christus het gekom, sodat ons as kinders van God aangeneem kan word. Alhoewel die finale tyd nog nie aangebreek het nie, is ons in die spreekwoordelike vroeë oggendure, voordat die son oor die finale koninkryk van God opkom. En van hierdie koninkryk, broers en susters en jonge broers en susters wat belydenis aflê, is ons mede-erfgename. Christus is dus self die vervulling van die tweede bede, laat die koninkryk kom. In Christus maak God sy koninkryk aan die wêreld bekend. Dit is baie mooi taal, is dit nie? In Christus ervaar ons alreeds God sy koninkryk. Maar in praktyk is dit egter nie die geval nie. Wat is ons ervaring van die heilige lewe, van die heilige koninkryk van God? Ons ervaar nie een koninkryk nie, maar een lewende leiding. Daar is in die samenleving maar min tekens van Christusse regering tans. Kyk maar net, hoe lyk het in ons eie land? Groot tekens van bekommernis, van leiding, onsekerheid. Dit is waarin ons menslike oog sien ons op pad is. In ons tekstgedeelte lees ons van twee sigte waarmee die Christelike hoop gepaard gaan. Twee keer hoor ons sig. Eers hoor ons dit in vers 18 tot 22, die natuur, die koninkryk van God sig. Daarna in vers 23 tot 25 hoor ons die gelowige sig. Hierdie sigte word gekenmerk deur uitroepe van pyn. Maar het word ook gekenmerk deur uitroepe van amens, belydenisse en vertroue. Ons bid dat God sy koninkryk in hierdie wêreld moet bekend maak, sodat sy kerk hier op aarde ons as gelowiges behoue kan bly.
Ons bekommernis oor die voortbestaan van die kerk in die teenwoordige tyd word vertroos deur hierdie dringende gebed, laat u koninkryk kom. Christus kom leer aan ons hierdie gebed, sodat ons moet besef in hom alleen lê die voortbestaan van sy kerk. In hom alleen is dit broers en susters wat vanoggend belydenis van geloof mag aflê. Hy wat hulle geroep het om aktief in sy koninkryk te werk. Maar hy kom leer ons ook in ons gebed dan dat ons as kerk van Christus moet besef wat ons taak is. En dit is julle taak ook, jonge broers en suster. Ons moet die koninkryk van God nou reeds bekend maak in hierdie wêreld. Dit is die taak van die kerk. Christus stel ons aan as getuies. Dit is waarvoor julle julleself bekwaam het deur die jare van katekisasie. En dit is presies die manier waarop ons nou reeds die koninkryk van God ervaar. Ons ervaar die koninkryk van God nou, dat die Gees self ons in die woord kom onderrig. Ons ervaar die koninkryk van God in erediens, maar ook in praktyk. Wanneer ons Christus gaan uitleef by die werk en by die huis en by die skool, die Vader is reeds besig om sy koninkryk in hierdie wêreld bekend te maak en dit begin met die koms van Christus. Dit gaan voort in die werk van die kerk. Is dit nie besonders nie? Dit is waarvoor julle vandag belydenis van geloof aflê. Broers en susters, dit is waaraan julle herinner word wanneer julle sien hoe belydenis van geloof afgelê word. Dis hoekom ons kerk van Christus is. Die sig van die gelowige en die natuur word nou reeds beantwoord deur die tweede bede. Die gelowige se taak op aarde word nie gemeet aan ons omstandighede nie, maar aan ons roeping. Ons bid, Here, versterk ons in ons roeping. Wanneer ons die koninkryk van God aan fisiese omstandighede wil meet, gaan ons dit nie raak sien nie. Ons sig, die kerk sig, maar God antwoord, my koninkryk het reeds begin in die koms van my seun Jesus Christus. Maar as ons hoop wat ons nie sien nie, dan wag ons daarop met volharding en dit is die tweede saak van die gebede laat die koninkryk kom. Hierdie verwagting openbaar dan verder aan ons die troos van die tweede bede laat die koninkryk finaal kom. Nou dit is alles goed en wel. Maar ons as gelowiges sig nog steeds, die kerk van Christus ly nog steeds onder die druk van onsekerheid. Die fokus van hierdie sigte waarvan ons lees, is eintlik 'n verlange dat God sy koninkryk in hierdie wêreld finaal moet bekend maak. Nie net 'n geestelike vertroue daarop nie, maar 'n fisiese ervaring van God se koninkryk. Hoekom al die gesig? Paulus skryf dat die skepping, die koninkryk van God, nog aan die nietigheid onderwerp is. Omdat die Here dit in Genesis 3, as gevolg van die mens se sonde daaraan onderwerp is, vervloek is die aarde om jou ontwil. En ons, as gelowige kerk, is nog vasgevang in hierdie nietigheid. Dit gaan oor die lyding, die onsekerheid wat ons tans ervaar. Die skepping en die mens sig saam. En Paulus beskryf dit as barensnood, letterlik geboortepyne. Die ontsaglike pyn wat 'n vrou ervaar voordat sy 'n pragtige kindjie in die wêreld inbring. Met die beeld openbaar God aan ons 'n besondere feit. Daar is etlike minute voordat iets besonders gaan gebeur. Die skepping wag in opgewondenheid, soos wat 'n pa en 'n ma wag die enkele minute voor die geboorte in geweldige opwinding. So verwag die skepping op die openbaarmaking van die kinders van God. En ons, gelowige mense, wag op die aanneming tot die kinders van God. Beide konsepte gaan in wese oor die wederkoms van Christus. Die verlossing van die liggaam wat nog onderwerp is aan die lyding van die teenwoordige tyd. Tesame met dit gaan die skepping finaal verlos word van die vloek van Genesis 3 vers 17.
En ons belijdenis oor die tweede bede leer Christus ons om verder te kijken als die hier in die nou. God openbaar vandaag hoop aan ons, broers en zusters. Hoop in een wereld vol lijden en verdriet. Hoop is die openbaring van die koninkrijk van God, sy heerlijkheid. In Romeine 5 vers 2 skryf Paulus dat hierdie hoop nie net onzekerheid is nie, maar dat ons roem in hierdie hoop, met andere woorden, ons verkondig hierdie hoop op die komst van Godse koninkrijk. Dik het by jouself, al die lijden, al die pijn wat ons in hierdie wereld ervaar, dit kan nie eers gemeet word teen die wonderlijke finale komst van Godse koninkrijk nie. Die openbaring van Godse heerlijkheid is die finale herstel van die mens in Godse koninkrijk. Dan ervaar ons die koninkrijk weer, die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. En die Heilige Gees kom bevestig vandaag hierdie hoop aan ons. Waarin is ons op pad in hierdie teenwoordige tijd? Ons is op pad naar die openbaring van die koninkrijk van God. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlijke mens ook, nogtans word die innerlijke mens dag na dag vernieuwe, want ons lichte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons alles oortreffende ewige gewig van heerlijkheid. Vir 'n kort tyd gaan ons nog sig, vir 'n kort tyd het die kerk van Christus bitterharde werk in hierdie wereld, maar vir ewig gaan ons fees vier in die heerlijke koninkrijk van God as kerk van Christus. Terwijl ons wacht, roep die Heilige Gees ons om te bid as eerstelinge van die Gees. Nou, dit is moeilik om die betekenis van die woord in die oorspronkelijke taal in Afrikaans uit te druk. In kort beteken dit dat die Heere aan ons een waarborg gee, een pand, een vooruitbetaling. Die Heilige Gees is vir ons een waarborg, ook vir julle jong broers en sister. Waarborg dat aan julle ook die volkome verlossing van Christus geskenk is en dat die volkome komst van Christus se koninkryk ook aan julle geskenk sal word. Omdat ons die Heilige Gees ontvang, het ons as kerk van Christus hoop op die finale koninkryk van God. Niemand verstaan ons swakhede beter as die Gees nie. Die Heilige Gees weet dat ons swakheid daarin bestaan, dat ons nie weet wat om te bid nie. Maar ook om leer in ons, laat die koninkryk kom. Daarom maak hy ons sig te lig, deur dit voor die Vader neer te lê. Die Heilige Gees onderskep ons swak gebede. Hy bring daar die diepste versigtinge wat ons eers in woorde kan uitdruk nie. Die Heilige Gees is die brugbouwer tussen die hede en die toekoms. In die teenwoordige tyd is ons kunskap, ons geloof, nog aan hierdie nietigheid onderworpe. Die verganklikheid, nietigheid, is ons onzekerheid oor waarheen ons as kerk van Christus op pad is. Die Gees verseker ons echter wel, dat ons die heerlijkheid van die komst van Godse koninkryk sal aanskou. Die Heilige Gees is vir ons een waarborg, ons is kinders van God, kerk van Christus. Jonge broers en sister, Christo, Lisa, Henru, wat belijdenis aflê, is jy seker waarin jy op pad is as ledemaat, letterlik lid van die kerk van Christus? Jy is... Die Gees roep jou om die vanoggend daarvan te getuig. Met hierdie sekerheid gaan jy 'n nuwe week en 'n nuwe jaar in. Want in lyding tree die Heilige Gees ook vir jou in en gee vir jou die sekerheid, jy deel in Christus se verlossing. Jy gaan die openbaring van God se heerlike koninkryk aanskou. Dis ons onseker dat ons in die vooraand van 'n nuwe bedeling is. Die Gees wat in ons gee is sodat ons kan voorbereid wees vir die komst van die koninkryk. Met die eerste komst van Christus breek die koninkryk van God reeds aan, met sy tweede komst sal die koninkryk finaal aanbreek. Ons sluit af, en ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles teen goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Hier kry ons 'n laaste versekering, dat ons al reeds die reeds van Godse koninkryk sal aanskou.
God verzekert ons dat hij niet net in volle beheer is oor ons levens nie, maar dat hij ook van ons harte omzien. Hierdie vers, wat ons net gelees het uit Romeine 8, verwijst naar die uitgelegde plan wat God voor jou leven heeft. Die verzekering dat zelfs teerspoed en voorspoed, alles wat je gaan ervaren uit die hand van die Here kom, die plan wat zorgt dat alles ten goede meewerk, het een klimax in die eeuwige leven. Ons sien dus die betekenis van hierdie vers nie een of ander belofte van een luxe leven inhou nie. Hierdie vers is die laaste belofte wat bevestig waarin ons als kerk van Christus op pad is. Hierdie bede laat die koninkryk kom, gaan ten diepste oor die kerk van Christus en haar toekoms in Christus. Die kerk waarvan jy as gelowige deel is. Die raadsplan van God word vir 'n oomblik vir ons hier ontsluier. Ons is deur die voorneme van God self geroep, om deur God self verheerlik te word. Ten goede meewerk, ons is reeds deur God uitgekies om deel te hê aan die wonderlike verlossingswerk van Jesus Christus. Daarom kan omstandighede ons nie skei van God nie. Maar in omstandighede word ons opgeroep om die koninkryk van God bekend te maak in hierdie wêreld. So voorsien God dat sy koninkryk nou reeds geopenbaar word, maar so voorsien God ook die versekering dat ons gaan deel hê in hierdie openbaring. Amen. Ons gaan nou deel, ons gaan nou oor tot die belydenisaflegging. En ek vra vir die drie om hier na vore toe te kom asseblief. Geliefdes in die Here, God het in Jesus Christus die verbond van genade met ons en ons kinders opgerig. As kinders en erfgename het ons deel aan die volle rijkdom van die weldade van hierdie verbond, maar word ons ook tot gehoorsaamheid aan en aanvaarding van die verbond geroep. Daarom moet verbondskinders, wanneer hulle tot die nodige insig gekom het, hulle geloof openlik in die midde van die gemeente te bely, as ook hulle voorneem om deur die krag van die Gees die verbondsgemeenskap met God te onderhou. Gelei deur die Gees van God en sy woord, het hierdie broeders en suster die kerkraad gevra om hulle geloof hier openlik te bely. Nadat hulle behoorlik onderrig en ondervra is, is die kerkraad daarvan oortuig dat elkeen van hulle toegelaat is om tot sodanige persoonlike belydenis te kom. Derhalwe word aan elkeen van hulle nou afsonderlik die geleentheid daartoe gebied. Henro, Christo, Lisa, julle kom nou hier voor die aangesig van God en in die midde van sy gemeente om julle geloof te bely. Daarom vervra ek julle om in alle opregtheid op die volgende vraag te antwoord. Glo julle in die ewige ware God, Vader, Seun en Heilige Gees, in wie se naam julle gedoop is? Glo en bely julle dat al is julle in sonde ontvang en gebore en nog steeds tot alle boosheid geneig, julle tog in Christus geheilig is, deur die Vader tot sy kind aangeneem is en deur die Heilige Gees tot 'n nuwe gehoorsaamheid opgewek is. Glo en bely julle dat die Ou en die Nuwe Testament deur die woord van God die volkome leer van die saligheid is, soos dit ook in die belydenisskrifte van die gereformeerde kerke uitgedruk word en hier in die kerk geleer word. Is dit julle voorneem om deur die genade van God en hierdie leer tot die einde van julle lewe standvastig te volhard, die verbondsgemeenskap met God te onderhou, om van harte lief te hê en in gehoorsaamheid aan sy woord te dien, van die wêreld en sy begeerlikhede af te sien, julle lewe en saligheid buite julleself in Christus te soek en so hierdie belydenis van julle met 'n godsvreesende lewe te bevestig? Beloof julle terwyl die volle gemeenskap van Christus nou vir julle ontsluit word, om as 'n lewende lid van die kerk die bediening van die woord en die sakramente ywerig te soek, julle gawes en gewillig met vreugde tot nut en saligheid van die ander lede en tot uitbouing van die koninkryk van God aan te wend, en dat julle self aan die Christelike vermaning en tug sal onderwerp, en dien julle in leer of lewe misgaan.
Henry Uysal, wat is je antwoord? Christo Venter, Lisa van der Walt. Waar jullie nou openlijk jullie geloof bely en Godse verbondsbeloftes wat in jullie doop verseël is, aanvaar het, wek ons jullie op om hierin te volhard. In die naam van onze Here Jesus Christus, jy het ons jullie hartelijk welkom in die volle gemeenschap met die volk van God. Mag die God van alle genade zelf, wat ons tot zijn eeuwige heerlijkheid in Christus Jezus geroep het, nadat ons een kort tijd geleid het, jylle volmaak, bevestig, versterk en grondvis. Aan hom kom die heerlijkheid en die kracht tot in alle eeuwigheid. Amen. Broers en sisters, ons gaan nou saam sing vir ons broers en sister uit Psalm 20. Die seënbede van Psalm 20 vers 1 tot 4. Mag hy sy heil en bystand stuur uit hoë heiligdom en u uit Sion ondersteun van waar u hulp sal kom. Psalm 20 vers 1 tot 4, bly net hier voor staan as seënbede. Dit is die licht waarmee jylle pad sal suiwer hou. Dit is die licht waarmee jylle wandel om God te eer, om te leer ken. Mag jylle hierin volhard en mag jylle deur die Here geseën word. Dis die Jansen en Agnes. Kom ons dank die Here in gebed. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, ons loof U wat groot van mag is. U wat U self aan die kleinste kind openbaar tot aan die grootste volwassene.
Maar Here, dat U het ook goed dink om U self te openbaar en hierdie kennis bekend te maken. Dit is net genade. En dat ons U mag leer ken in U koninkryk, die werk wat U doen. Gee Here dat ons elke dag zal verlang naar die komst van die koninkryk, die finale aanbreek, en dat hierdie wereld, die teenwoordige tyd, met al sy swaar kry en sy ellende ook voorbij zal gaan. Gee dat hierdie hoop in elke van ons brandend zal wees, en dat hierdie brandende hoop ons zal drijf, om nou reeds die koninkryk in hierdie wereld te kan uitlewe. Ga met ons as gemeente, lei en bewaar ons in hierdie tye. In Christus' naam bid ons dit. Amen. Ons gaan ten slotte saam sing uit Skrifbruiming 1-1. Dit is Skrifbruiming 24 in die ou numering. Die verkiesingshebel is die bruiming van Efesiërs 1 vers 1 tot 14. Sing vers 1, 5 en 7. Ons sal in lewe en in sterwe Godse eiendom vir altyd wees. Ons sal wat hy beloof het erwe verseël deur die Heilige Gees. Hy is die waarborg, dit is die Gees ons gegewe, die eersteling van die volle som. Ons sal die reddingsdag belewe, die gloriedag van God wat kom. Laat U wil geskied. Skrifbruiming 1-1 of 24 vers 1, 5 en 7 ten slotte. Verhef julle harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor julle verhef en aan julle sy vrede gee. Amen.
Broers en zusters, onthou ons mag thee en koffie drinken, en verversings geniet en ook so gelukwensing oordra aan ons jonge broers en zusters. Vanavond om 6 uur, as die Here wil, het ons weer aandiens. Geseënde dag vir julle.